Goeiedag julle van my kant af. My naam is Dewald Roos en ek vorm deel van die Tuinroete span. Ons is besig met 'n reeks Een Lewe, 'n storie van integriteit, en ons het laas 'n bietjie gesels oor 'n paar ritmes wat ek regtig glo 'n toevoeging kon hê tot jou groei. Van my kant af ook. Hallo, dis lekker om saam met julle te kuier en ja, 'n baie belangrike reeks as kom by ons groei. Maar dis nogal iets, ons het laasweek ook al aangeraak, wat 'n ou bietjie jou kop moet omkry, die feit dat die skrif oor en oor praat van 'n lewe van heiligheid, dat ons klaar heilig is. En aan die ander kant dat dit nog 'n proses is. En ek dink nou aan Kolossense, ons kuier ons nou 'n bietjie uit Kolossense uit, in die reeks kuier ons meer uit Hebreërs uit. Kolossense 1 stel dit so, vers 21. Ook julle was voorheen van hom vervreem, ja, vyandig gesind teenoor hom op grond van julle slegte dade. Ons manier van lewe, in die manier wat ons gelewe het, was ons eintlik teen die Here. Dit wat ons gedoen het. Maar nou het hy julle deur sy menslike liggaam met hom versoen, sodat hy julle deur sy dood heilig en sonder foute en onberispelik voor hom kan stel. Deur die dood van Jesus is ons heilig, mense van integriteit. En dan net twee verse aan, of nee, 6 verse, ekskuus, sê hy, hom verkondig ons, Christus, terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig, sodat ons elke mens voor God kan stel as volwasse. Volledig kind, maar daar's ook 'n proses. En dit is nogal 'n ding om 'n ou se kop om te kry. Ek onthou baie jare terug, en ek het die storie al baie keer vertel, het ek een aand 'n boek klaar gelees en ek sit hom op die bedkassie en ek besef ek gaan vanaand iets baie, baie belangrik droom. Nooit weer met my gebeur nie. En ek droom, daar's twee wêrelde. In die een wêreld is daar 'n groepie volwassenes, 3, en in die ander wêreld is daar 'n kind. En die kind is angsbevange. Is groot fout. En ons as volwassenes praat met mekaar, ek is een van die volwassenes, en ons sê ons moet die kind gaan help. En daar's so 'n ritueel wat jy doen met so 'n kaart en woeps, daar is ek in sy wêreld. Maar sy wêreld is net so vertrek, soos amper soos die ateljee hierso. En toe hy my nou sien, toe is hy nou eers verboureerd en hy is in daai kamertjie op en af. Ek dink, hoe gaan ek hom gerusstel en die boodskap by hom uitkry, alles gaan oukei wees. En ek dink ek gaan hom vashou. So ek trek hom toe nader, maar toe begin hy skop en slaan. Ek dink, hoe gaan ek die boodskap dat alles oukei gaan wees by hom uitkry? En ek sien hy draadjies. Ek sê, kom hierso, kom kyk na my tande. Dan kom hy so bang nader en ek wys vir hom. Ek sê, dis nogal mooi tande, né? Maar dis nou in die droom. Is nogal mooi tande. En hy knik so bang nog. En ek sê vir hom, sien jy? Alles gaan oukei wees. En in daai oomblik snap hy wat ek toe nou deur die droom al besef het. Ek is hy, net in die toekoms. En hy ontspan. En ek kan hom op my skoot tel en ek fluister in sy oor, dis ons geheim. En ek skrik wakker met Paulus oor en oor, en in Kolossense praat hy nogal baie hieroor, die misterie van God, die geheimenis van God, wat vir eeue verborge was, is nou geopenbaar. Christus. So dis iets van dit, daar's 'n kind wees wat Jesus bereik het, maar hy waarborg ook die proses na volwasse, na groei. En ek dink dit is so belangrik dat ons die skrif so sal hoor. Dit gaan ons breine breek, maar ons moet hom so hoor, want soveel van ons gee moed op omdat ons nie hoop het nie. Ons sien nie dat Jesus die waarborg is dat ons soos hy is in Christus en gaan wees. Die reeds en die proses. So ek dink is so 'n belangrike konsep. Ja, en ek moet sê, Gerard, dit laat my nogal dink. Eintlik 'n storie wat ek gekyk het toe ek klein was, Lion King, en ek dink baie mense het al gekyk. Waar Simba, hy is nou, ek dink hy was al so in sy tienerjare of eintlik maar so jong volwassene, maar sy pa is nou al oorlede en hy kyk in die water, hy staan so op 'n boomstomp en hy kyk in die water en hy sien toe die beeld van sy pa. En ek dink dit is seker maar 'n vlak van intimidasie, maar hy weet in sy kop, hy weet hy gaan daartoe groei. Dis waartoe hy op pad is. En ek dink dis vir baie van ons, ons hoor hierdie woord van, jy weet, as ek kyk en dan reflekteer ek, ek aanskou Jesus en ek word soos die beeld van Jesus. En ek dink wat ook kan gebeur in die storie toe ek dit kyk, toe dink ek by myself, die grootste fout wat Simba nou kan maak, is om die grootste bok te gaan jag. Ja. Nou gaan hy 'n kudu grap. Hy kan nie nou dit doen nie. Want hy's nog nie tot daai volwassenheid gegroei nie. En ek dink dis wat baie keer met ons ook gebeur. Ek dink ons hoor die woord dat ons groei in die beeld van Christus. Ons sien dit en ons hoor hierdie woord dalk op 'n Sondag of tydens ons groepgeleenthede en ons voel dalk bemoedig en ons voel geïnspireerd. En dan probeer ons tot hierdie hoë vlak probeer funksioneer wat nog nie vir ons amper, ek wil amper sê, nog nie vir ons eintlik moontlik is nie. Want ons groei nog tot daai Ons is nog in die proses. Ons is nog op pad in dit. En ek dink dan wat gebeur is, dan voel 'n mens eintlik 'n stuk van, ja, nou het ek gefaal. As ek dit een keer gedoen het en ek kan dit nie weer doen nie. Waarby Simba eintlik met wat hy nou moes doen in die storie is hy groei van 'n klein bok en 'n groter bok en 'n groter bok. Leeubedoel jy? Ja, o, ja, om te jag. Ja, om te jag. En hy groei, maar dit is wat hy moes doen. Dis wat hy moet besef om eintlik te kan groei in die volwassenheid en ook in die krag van wat hy sien in die water, die beeld wat sy pa dan nou is. En ek dink dieselfde is die realiteit vir ons. Ek dink dit is ook, ons moet ook is 'n proses van groei waartoe ons op pad is. Ons het die gees van die Vader. Ons is sy kind. Ek kan amper sê ons het sy gene, maar nou is daar 'n proses. En is nou interessant, die leeu's, nou dink ek as jy kyk na die diereryk, hulle groei is altyd in community. Hulle speel en deur die speel vorm maar sekere skills. En dan dink ek in ons groeiproses, ons is in Christus soos hy en nou die groei na volwassenheid is community so belangrik. En jy kan nou gaan kyk, ons het laasweek gesels oor die nuwe mens, die ou mens wat saam met Jesus gesterf het en die nuwe mens, maar jy kan gaan kyk hoe hy die nuwe mens beskryf en dan sien jy dis nie eienskappe wat jy op jou eie kan ontwikkel nie. As jy nou vat innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld, verdra mekaar. As iemand 'n klagte het teen iemand anders, vergewe mekaar soos die hele Here julle ook vergewe. So dit praat van 'n community, die eienskappe wat die Gees nou wil groei in ons, die gene van ons Vader, die karakter wat daai gene nou wil produce, as ek so kan sê. Dit gebeur in community. Ek dink 'n gemeente speel so 'n belangrike rol. Baie belangrik. Ja, en ek dink ook die ander ding is, as ons nou na die lysie ook kyk, ek dink baie van hierdie karaktereienskappe is nog nie teenwoordig in ons lewens nie. En dit in ons moet dan 'n eintlik 'n geleentheid wees wat ons sien, okay, dit is waartoe ons groei. En ons weet dan, soos die storie oor Simba ook, dis 'n proses van groei. Dit is baie belangrik dat ons dit so ook sien. Dit is nie dat ek nou die grootste bok gaan aanvat nie. Ek begin dalk met die klein bokkies en ek beweeg op soos wat ek groei in my volwassenheid, as ek dit so kan stel. En ek dink dit is baie belangrik om seker te maak hierdie groei is so effektief en so intentioneel as moontlik is om regtig dit te deurdink. En dis 'n proses van ek besef waar ek nou huidiglik is en waartoe ek op pad is, maar ek deurdink dit. En dis amper 'n ding, ek weet nie of dit vir jou ook so voel nie, maar dit voel hoe meer jy jouself herinner aan dit, hoe meer jy jouself herinner aan die beeld waartoe jy groei, hoe makliker word dit sin, maar dit is ook 'n ding van ek weet dan as ek 'n fout maak, is dit nie nou is dit klaar met my nie. Ek bly nou op Simba se vlak nie. Dit is 'n ding van ek deurdink dit waartoe ek op pad is van die ou mens na die nuwe mens. En ek deurdink daai proses. En wanneer ek dit deurdink, dan is my groei, elke tree wat ek gee, elke besluit wat ek maak, is vir my meer intentioneel in die regte rigting. En ek wonder dalk, ek dink is baie 'n goeie geleentheid waar ons bietjie kan gesels oor dit, want hierdie deurdink is ook 'n ding van ek herinner myself, maar ons herinner mekaar, soos wat jy sê, is 'n community ding. En ek wonder, dis dalk een voorbeeld waar ons onsself moet herinner en ons herinner mekaar aan die beeld waartoe ons groei. Maar kom ons gesels bietjie 'n praktiese paar goeters wat ons deur kan gesels. Hoe kan ons mekaar ondersteun en help in hierdie kritiese belangrike waarheid om nie te begin dink oor jouself? Die ou mens is dood saam met Christus. Ons is nou wie ons is in Christus. So kom ons gesels bietjie daaroor. Kom ons raak bietjie prakties hoe ons mekaar kan ondersteun. Ek glo julle kon nou lekker saam gesels, dit dalk deur 'n paar praktiese voorbeelde gaan. En my hoop is regtig in ons gesprekke wil ons regtig hê die moet deel van die kultuur wees van die groep. Mag ons konstant die goeders waar julle oor gesels het, ek het nou spesifiek die voorbeeld genoem waar ons mekaar herinner. Maar mag dit die kultuur wees van die groep, van jou vriendekring, waar ook al dit mag wees, dat ons mekaar herinner aan hierdie proses van groei. En spesifiek vandag wil ons begin, ons het juist nou gesels oor die ding wat ons deurdink, waar ons bietjie, jy weet, prosesseer in daai manier. En dis baie belangrik, want dis hoekom Paulus die lysies maak. Ons het laasweek gesels oor die twee dorpies. Maar ek deurdink hierdie proses van waar ek beweeg na die een dorp, dalk van die eienskappe is teenwoordig in my lewe, en die tweede dorp wat eintlik die beeld van Christus reflekteer, waar ek glo ek na toe geroep is. Ek deurdink daai proses hoe ek op pad is. En dis hoekom hy juist die twee lysies maak, is sodat ek kan dink, ja, waar is die ou mens, waar was die ou mens, en wie is nou die nuwe mens in Christus wat nou moontlik is vir my en vir jou? Ja. Ek dink die voorbeeld van die dorpe is so goed wat jy gebruik, want in 'n mate is dit die hoekom. Jesus wil 'n nuwe manier van burgerskap, hemelse burgerskap vestig op aarde. 'n Hemelse communities. En in dit is ons by ons 'n geweldige belangrike rol. Hy het gekies om sy koningskap deur ons te vestig en dis hoekom ons lewens van integriteit en heiligheid wil lewe. Dit is vir die groot doel van Jesus se koningskap en God se koninkryk. En wat jy nou sê oor die bedink, ek en 'n kultuur skep. Ek dink is so belangrik. Dis nie hoe ons in die oggend dink as ons opstaan nie. Ek is dood vir 'n ou wêreld. Ek is 'n burger van 'n nuwe koninkryk. Ek is 'n nuwe mens. As ek na Jesus kyk, sien ek my volwasse nuwe self. Dis nie hoe ons van nature dink in onsself nie. En dis hoekom community so belangrik is. En ek wil amper sê die feit dat die Gees ons aan mekaar verbind as 'n gemeente is so groot deel van die anders leer dink. Want hier daag ek op en ek word aanvaar. En dit sê vir my iets van, maar ek is aanvaar in die Here se familie. Hier kan ek veilig voel. Ek is veronderstel, ek weet baie mense se ervaring van kerk was al anders. En daaroor is ek jammer. En daar moet ons mekaar vergewe en ons moet daai goed agter ons probeer sit om dit met die Here vir ons te help, want die community is die plek eintlik deur net saam te wees waar ons die vrees, die intimidasie, ons is geroep om soos Jesus te wees. In Christus is dit wie ons is. Ons moenie vrees vir die proses. Ons moet die vrees uit die ding uithaal. Baie mense is so bang dat hulle dit nie gaan maak nie, dat hulle nie eers hulle self gee vir die prosesie. Maar dis waarmee community ons help. Voel veilig. Ek kan foute maak, ek weet dis nie die einde nie, soos jy nou gesê het. Dit wys net ek is nog 'n kind, ek moet nog groei na volwassenheid. So community, gemeenskap, die aanvaar mekaar, die vergewe mekaar. Dit is 'n geweldige belangrike aspek, ja, van die groei. En ek dink wat die vrees ook kan doen in 'n mens se lewe, ek dink dit kan baie keer 'n ding in jou eintlik bewerkstellig dat jy net stop. Daai vrees kan maak dat jy net wil stop. En ons het juis laasweek, ek voel ons het redelik maklik daai drie punte oorgedra wat ons gepraat oor eintlik die praktiese elemente van groei. So ons het gepraat oor die aanskou wat die aanbidding dan nou is, die feit dat ons reflekteer, ons oefen dit in, en dis weer eens 'n ding, dit klink baie intimiderend om te sê dat jy nou Christus moet reflekteer. Dit klink baie ver van ons af. Maar as ons net een karaktereienskap vat en net so op stadig begin deur hierdie proses, deur aanbidding, reflekteer en inoefening, ons gaan bietjie verder daaroor gesels, maar as ons dit net so doen, dan gaan dit, ek voel, bietjie makliker wees vir ons, en soos wat ons daai ritme gewoond raak aan daai ritme van hierdie drie eienskappe, dan raak dit vir ons van natuur dat ons dit doen wanneer ons wil groei. Voel dit vir my. Ja. En ek dink as ons nou 'n bietjie oor aanbidding kan gesels, spesifiek wat Paulus ook sê, hy sê in Kolossense 3 vers 16, hy sê: "Laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid deur met dankbare harte psalms, lofgesange en geestelike liedere tot eer van God te sing." En dan aanbidding is so 'n belangrike aspek van wat ons doen. Dit is so belangrik. Wanneer ek sing, wanneer ek aanskou, dan sien ek wie Christus is. En ons het juis laasweek ook gesê, daar waar ek kyk, daar waar my lewe toe gefokus is, dit word ek. I become what I behold. En dit is reg deur in die verkeerde eienskappe ook. As ek na die verkeerde goeders kyk, dan word ek deel van die verkeerde. Maar ons fokus natuurlik op die nuwe lewe in Christus en ons sê wanneer ons fokus op Christus in aanbidding, dan word ons soos hy. Ons groei in die beeld wie Christus eintlik ons gemaak het om te wees. Aanbidding is so 'n groot deel van ons verandering, ons groeiproses. En ek dink daar's soveel maniere weer wat 'n geloofsfamilie mekaar ondersteun in dit. Dink maar aan Sondag se feesdienste, die musiek, die boodskap, net die saam wees. Al daai dinge moedig ons aan om die res van die week 'n lewe van aanbidding. Ons kan nou alles, natuurlik is dit 'n groeiproses. Ons kan nou alles vir die Here doen. Die samekomste waar ons gesels. Dis alles maniere wat ons eintlik mekaar aanmoedig om die fokus te hou op Jesus. Ons het in Sondag se boodskap 'n aspek byvoorbeeld uitgelig van 'n geloofsfamilie wat aangemoedig word in Hebreërs 13 om goed te doen. Letterlik beteken dit mos om iets te doen tot iemand anders se voordeel. Nou as jy nou dink aan aanbidding en ons fokus daai aspek op Jesus wat sy lewe geoffer het tot voordeel van ons, in die proses wat ons Jesus aanskou in sy offer, kry die Gees dan 'n kans om ons te herinner. Maar dis ons nuwe mens. Dis nou wie ons is in Christus. So miskien kan ons so 'n bietjie hier pause en mekaar die vraag vra, hoe as 'n gelooffamilie kan ons mekaar nog meer ondersteun om Jesus in fokus te hou, om hom te aanbid met ons lewens? En hoe help dit ons om bewus te raak van die nuwe mens wat ons nou in Christus is? So kom ons pause en dan gesels ons so 'n bietjie saam. Ek glo julle kon lekker saam gesels en ek dink dis baie belangrik, ons wil mekaar ondersteun. Ek dink nie een van ons wat om die tafel sit of by die huis sit of waar ook al, kyk na mekaar en sê ek wil nie sien hoe daai persoon groei nie. Ons wil sien hoe ons groei en natuurlik hoe ons saam groei in die geloofsfamilie. En dit is natuurlik waar vir ons volgende ritme ook, en is 'n ritme van refleksie. En dit is 'n ritme waar ons regtig moet vertrou op die Gees om ons aan te moedig. Ons moedig mekaar aan, maar ons vra regtig die Heilige Gees om ons te inspireer in hoe ons reflekteer. En ek dink is baie belangrik dat wanneer ons reflekteer, natuurlik ons het nou gekom uit aanbidding, uit aanskou, so ek sien hierdie karaktereienskap van Jesus, soos wat jy nou gesê het, ons het gepraat oor weldadigheid van Jesus, en dan laat ek toe dat die Heilige Gees in my 'n bietjie refleksie bring van waar ek nou is en waarheen ek groei spesifiek in hierdie eienskap. So ek sien nie die karaktereienskap van Jesus, weldadigheid, laat toe dat die Heilige Gees binne in my dat ek reflekteer op dit waar ek nou is, waartoe ek op pad is, en natuurlik binne die geloofsfamilie ondersteun ons mekaar en ons bemoedig mekaar. En ek dink is baie belangrik as ons na 'n plek toe kan beweeg in ons groepe waar ons eintlik ons refleksie met mekaar deel. Dink is baie belangrik ons nou gedeur dink, ons kyk waar ons is, waartoe ons op pad is, dan deel ek met my vriendekring of my groep, my geloofsfamilie. Ek sê vir hulle, dalk is dit die victories, dalk kry jy dit tyd na tyd kry jy dit reg. En dan deel ons daai victories en ons celebrate dit saam. Maar dalk is dit 'n stuk van waar ek baie keer waar ek sukkel om dit te doen. En dan bemoedig ons mekaar, dan help ons mekaar prakties, hoe kan dit lyk in ons lewe sodat hierdie ritme eintlik meer volhoubaar kan wees in ons lewens. Ja, dit kom net elke keer terug, né? Die familie, die gelooffamilie is die omgewing wat ons juis help om te aanbid, om 'n lewe van ritmes, van refleksie te hê. Ek dink Sondag help. Dis 'n element van refleksie, maar om dit dan verder te vat, net soos met aanbidding, om dit dwars deur die week te vat. Dis iets wat ons mekaar aanmoedig en ons almal het aanmoediging nodig. En dit is vir my so mooi as Paulus beskryf hoe die Here die familie aan mekaar gesit het. Kolossense 3 vers 11 sê hy, by die nuwe mens is daar nie onderskeidings soos Griek of Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar of Skiteer, slaaf of vry persoon, maar Christus is alles en in almal. Daarom, omdat julle God se uitverkore heiliges en geliefdes is, en dan lys hy die nuwe mens dinge wat die karaktereienskappe. So die Here sit ons bymekaar en ons gene, ons geskiedenis, selfs ons status is nie meer wat ons menswees bepaal nie. Ons is nou nuwe mense in Christus en net daai omgewing is eintlik 'n aanmoediging. En dan ook in refleksie. Ek dink die omgewing was veronderstel om deur die Gees so saamgesit te wees. En ek dink hy doen dit. Ek dink is ons wat dit baie keer mis, dat ons veilig genoeg voel om vulnerable te wees. Wat ons kan sê, "Jog, vier saam met my." Ons is baie keer so bang om victories te deel. Want wat gaan iemand van my dink? En waar ek kan sê, soos jy nou gesê het, die vulnerability in hierdie familie, iets wat deur die Heilige Gees daar gesit word. En ek dink wanneer ons op so 'n manier groei as 'n groep, as 'n gemeente, om refleksie met mekaar te deel. Ek dink wat gebeur, is ons gee al hoe meer ruimte dat ons die Gees vertrou vir die proses. Mense kan inspraak gee. Ek kan inspraak gee. Ek kan sê ek het dit gesien en dit het vir my gehelp. So dit word 'n, Nagel sê dit baie keer, 'n healing community, 'n community wat die proses help na volwassenheid. Ja, en ek dink as ons nou kyk na die ritmes, ons het nou die voorbeeld gebruik van weldadigheid van Jesus en ons aanskou dit, ons sien dat Jesus sy hele lewe vir ons gegee het tot ons voordeel, dit perfekte voorbeeld. En ons reflekteer op dit, waar ons huidiglik is, ons laat toe dat die Heilige Gees ons uitwys wat ons nodig het om in te groei. Hy wys dit vir ons, ons deel dit met mekaar, het sy dit 'n positiewe victory is wat ons saam celebrate, dalk is dit 'n uitdaging waar ons 'n bietjie sukkel, dan help ons mekaar, ons ondersteun mekaar. En juis in die volgende een en die laaste een is om in te oefen. Dit is baie belangrik, soos ons net nou gesê het met die storie al van die twee leeu's van Simba, dat hy nie die grootste bok aangevat het nie. Ons begin klein en ek dink dis baie keer 'n realiteit: sodra mens geïnspireerd voel of dalk het jy nie bekeer, dan voel jy wil al hierdie goeders doen en dit is glad nie volhoubaar nie. Waarby as ek onder begin, ek bedoel, by onder bedoel ek begin klein, dan oefen ek dit in, want dan word 'n ding van ek probeer hierdie ding doen en probeer sê so eintlik dat as ek dit nie reg kry nie, dan kan ek dit maar los. Maar dis 'n mindset van, okay, ek sien hierdie karaktereienskap en ek sien waar ek huidiglik is, die Heilige Gees help my reflekteer en dan sien ek, okay, hierdie is stappie vir stappie vir stappie wat ek inoefen. En as ek weer terugkyk oor die jare na al my getuienisse oor my geloofsreis, saam met my geloofsfamilie ook, dan sien ek eintlik hoe ek gegroei het. En ons help mekaar ook om te sien hoe ons gegroei het. En ek oefen dit in tyd na tyd, dag na dag, maar ek begin klein. En ons help mekaar om klein te begin, want ek is 'n haastige mens. Ek wil dadelik hier begin. En dan is dit nie volhoubaar nie. Selfs met my Bybelstudie ook, toe ek net bekeer, waar ek elke dag 'n boek amper lees. Dink jy ek het elke dag 'n boek gelees? Dis glad nie, want dit is nie volhoubaar nie. En selfs is waar met karakter. Ek begin klein en ek groei dit en ek oefen dit in en as ek terugkyk, sien ek, Jesus, my karakter het so ontwikkel in die beeld van Christus. Ek dink nou aan wat ons het so 'n sessie saam met Dr. Jerry, hy's 'n psigiater, as personeelspan. Ek dink nou aan wat hy gesê het: klein veranderinge in 'n persoon se lewe vat tot 6 maande. Groot veranderinge vat tot 5 jaar. En waar 'n geloofsfamilie so, ek wil amper sê, mekaar ondersteun om te besef, maar dis goed. Klein veranderingkies. Oefen dit in. En dan dink ek, hoeveel keer is oefen net makliker saam. Dis moeilik om op jou eie. Verskriklik moeilik, maar as ons dit saam kan doen. En ek dink weer eens, dit is wat gemeente wees is. Is mense wat saam oefen. Hier's eintlik nou 'n veilige omgewing. Hoe lyk die offer van Jesus tot voordeel van ander, daai karakter van hom, daai goedheid? Hoe lyk dit om iets te doen? Waar kan ek klein veranderingkies bring in my gesin? Waar kan ek klein veranderingkies bring in my gemeente? Ek oefen dit en ek oefen dit. En soos jy nou gesê het, later kom dit van natuur. Dis soos 'n tweede natuur, want dit is ingeoefen. Dis 'n ander mindset. Baie. As 'n gemeente 'n veilige omgewing skep, dan kan mense oefen. As mense nie veilig voel nie, dan fake hulle. En dis net dan probeer hulle en hulle probeer iets wees wat hulle nog nie ingegroei het nie. Ja, en dit werk. Ja, en ek dink vir ons groepe, dis juist die kultuur wat ons wil skep binne in ons groepe. Mag ons groepe 'n plek wees waar ons saam aanbid, waar ons saam aanskou en dan hoe lyk hierdie om mekaar te ondersteun, om regtig te reflekteer, om regtig in te oefen. Imagine gou as dit jou groep is waar julle mekaar so kan help groei. En ek dink ons wil graag afsluit met 'n regtig praktiese oefening. Wat vir my nogal gehelp het, is ek het letterlik 'n lys gaan staan en maak en ek dink dit kan jou dalk help om dit te gaan skryf, sommer om die tafel, waar ook al jy self mag bevind. Skryf 'n lysie neer van die karaktereienskappe wat jy graag sal in wil groei. En ek dink, kom ons gaan dan deur hierdie ritmes. Hoe het Jesus hierdie karaktereienskap eintlik uitgebeeld wat ons sien in Skrif? Dan reflekteer ons, ons laat toe dat die Heilige Gees ons eintlik ons bekendstel en hierdie eintlik sê waar ons huidiglik is en waartoe ons op pad is. Ons reflekteer 'n bietjie saam oor dit. Doen ons goed, doen ons nie so goed nie? Is ons op 'n gesonde trant, 'n ongesonde trant, en ons help mekaar in dit. En dan kyk ons bietjie prakties, hoe kan ons hierdie karaktereienskap inoefen? Weereens net herinner, kom ons begin klein en ons gaan al hoe verder, al hoe verder. En dalk beteken dit jy begin net by een karaktereienskap. Dis ver beter as waar jy gister was. So kom ons begin net. Kom ons Just begin. do it. Just do it. Ek dink dit is so goed wat jy nou sê, dat die ritme van refleksie en die inoefening, hoe ondersteun ons mekaar in dit en hierdie praktiese oefening kan nou help met dit. Hoe ons mekaar kan ondersteun. So ek dink dis 'n great plek om miskien te land vir vandag. Miskien kan ons saam bid en dan kuier ons lekker verder saam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U Gees in ons woon. Dat ons Jesus kan aanskou, kan aanbid, kan bewonder. Jesus wat sy lewe gegee het vir ons voordeel. En dankie, Here, dat dit die nuwe mens is waarin U ons vorm. Ons is dit reeds in Christus. U gene is in ons deur die Heilige Gees. Dankie dat ons karakters nou gebou kan word. En Here, terwyl ons so saam kuier nou verder rondom hoe kan ons mekaar ondersteun en ander karaktereienskappe van Jesus waarna ons sal wil groei, Here, aktiveer ons verbeeldings deur die Heilige Gees. Help ons om te sien hoe 'n geloofsfamilie 'n plek van groei kan wees. Hoe ons mekaar kan ondersteun om al hoe meer die karakter van Jesus te weerspieël. Ons bid dit in die naam van Jesus en Here, gee ons daai genade vir mekaar. Help ons om dit in te oefen dat mense veilig voel sodat hulle hierdie pad saam met mekaar en saam met U kan stap soos U dit beplan het. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie julle, was lekker om saam te kuier en baie seën vir julle gesprekke. Blessings vir julle.